Hallo julle, ek is Marit van die Kerk, eienaar van Bruidsgids en ek is vandag hier so by Verloof uitstalling in Brooklyn Mall. Hier was live music en ons het hier so gehad oor die 90 uitstallers van die bestes in die land. Krispy Kreme wat vir die bruide lekker heerlijke donuts gegee het. Verder het ons die Bruidsgids Bridal Bash gehad waar hulle kon rokke aanpas en as jy die regte rok vir jouself gekry het, kon hulle hom sommer net daar en dan gekoop het. Klip en Mospok, hulle het heerlijke masserings vir die bruide aangebied. Na die tyd kon hulle iets heerliks gaan eet by Brooklyn Mall se lekker restaurante. Enig iets wat jy aan kan dink jou troue kon hulle hierso gekry het. Ons sien ongelooflik uit om julle volgende jaar hier by Brooklyn Mall te sien vir ons volgende Verloof uitstalling.